Goedemorgen, broeders en zusters, op zondag 3 mei. Aan het einde van de week waar reën en koue ons een beetje onkant gevangen het. Er mag vanmorgen voor elke van ons een geloofsverrijkende ervaring wees rondom die woord van die Here. Jakobus 2 lees ons die gedeelte waar Jakobus skryf oor geloof en dade. En hy vraag in vers 14, wat helpt het my broers als iemand beweert dat hij gloeit? Maar sy dade bevestig dit nie. Ek gaan eentje verder aan en sê nou daar is een broer of een sister wat nie kleren het nie en dag vir dag honger ly. En sê nou een van julle sal vir hulle sê, mag dit met julle goed gaan, want trek julle warm aan en eet genoeg, maar julle gee nie vir hulle wat hulle nodig het om van te leven nie. Wat helpt dit dan? En by vers 26, een lichaam wat nie asemhaal nie is dood, so is die geloof, wat niet tot dade kom nie, ook dood. Geliefdes, genade vir julle en vrede, van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Ons lofsang vanmorgen is een vonklied, ons sing vonk 2, albei die verse. Ons skriflesing vanmorgen kom uit die boek Handelinge. Ons lees in Handelinge 9 vers 32 tot 43. Handelinge 9 vers 32. Petrus het baie rondgereis en het op een keer ook by die gelowiges gekom wat in Lida gewoon het. Daar het hy een man met die naam Eneas tegekom wat verlam en al 8 jaar lang bedlaand was. Eneas sê Petrus toe vir hom, Jesus Christus maak jou gezond. Staan op en maak jou bed op. Hy het dadelijk opgestaan. Al die mensen van Lida en die Saron vlakte het om gezien en hulle tot die Here bekeer. In Joppe was daar een gelovige vrouw met die naam Tabitha, in Grieks Dorcas. Sy was altijd bezig om goed te doen en die armes te helpen. Juist in die tijd, toen Petrus in Lida was, het sy siek geword en gesterwe. Hulle het daar gewas en in een boekkamer neergelê. Aangezien Lida naby Joppe is en die gelowiges gehoor het dat Petrus daar is, het hulle twee mans na hom toe gestuur met die versoek, kom toch gauw na ons toe oor. Petrus het dadelijk saam met hulle gegaan en toe hy daar kom het hulle om na die boekkamer toe geneem. Al die weduwees het by hom kom staan en snikkend vir hom die kleren gewys wat Dorcas gemaakt het, toe sy nog gelewe het. Nadat Petrus allemaal uitgestuur het, het hy gekniel en gebid. Toe het hy na die lichaam toe gedraai en gesê, Tabitha, staan op. Sy het haar oë oopgemaak, toe sy vir Petrus sien, het sy reg opgesit. Hy het haar met die hand help opstaan, die weduwees en die ander gelowiges geroep en haar levend voor hulle gebring. Die hele Joppe het hiervan gehoor, en baie mense het tot geloof in die Here gekom. Petrus het geruime tyd daar in Joppe gebly, by 'n sekere Simon, 'n leerlooier.
bid nou saam. Almachtige God, Vader, Seun, Heilige Geest, en ik kom die lof en die eer en die dank toe voor al die genade en liefde en barmhartigheid wat u so onverdiend oor ons uitstort. Heere, u sorg elke dag. U versorg die natuur met reen wat val. Maar die koue daarmee saam maakt het vir mense in hierdie tyd moeilik. Dat nie skuilplek het nie. Wat het tekort aan kos het. Mense se nood raak ons aan die hart. En daarom bid ons, Heere, dat U ons oë sal oopmaak om U werke en U almag in ons wêreld en in ons tyd en hier in ons eie omgewing waar ons leef raak te sien en daaroor te juig en te jubel. Maar ons bid dat U ons ook sal gebruik, Heere, as verkondigers van vrede en van hoop in hierdie wêreld. En dat ons met dit wat ons doen, mense na U toe sal lei, en mense sal laat deel in U barmhartigheid en in U liefde. Dankie dat ons vir mekaar kan bid as broers en susters in die geloof. Dankie Heere dat ons, omdat ons aan U verbind is as U kinders, dan ook so as broers en susters aan mekaar verbind is as gelowiges. Ons wil graag ons lof aan U betuig. Ons wil ons dank Heere bevestig. En ons bid dat U ons sal help om ons dankbaarheid te bevestig met ons werke, met ons dade van geloof, met dit wat ons doen uit dankbaarheid vir al U liefde. Lei ons deur die Gees daarin, in die naam van Jesus Christus, ons Heere en ons Verlosser. Amen. Broers en susters, kom ons bely nou saam ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Heere, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het, ten begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Ons tekstvers vir die prediking vandag, Handelinge 9 vers 42, daar staan geskrywe, en baie mense het tot geloof in die Here gekom. Maar die vraag is uiteindelik, broeders en susters, hoe kom mense tot geloof? En vanmôre wil ons in die prediking probeer vertel dat mense tot geloof kom deur dit wat gelowig is, soos ek en jy in die wêreld doen. Ons lees in Handelinge 9 vers 31, in die hele Judea, Galilea en Samaria, het die kerk 'n tyd van rus en vrede belewe, het het gevestig geraak en in gehoorsaamheid aan die Here gelewe. Die kerk is deur die Heilige Gees versterk, en die ledetal het toegeneem. Broeders en susters, dit is ons maar hoe ons ook die kerk wil ken en ervaar. As 'n plek van rus en vrede, waar die ledetal toeneem.
Die gevaar is net dat die kerk dalk nou al vir ons so 'n plek van rus en vrede geword het, dat daar niks gebeur nie. Gewoon omdat ons nie in gehoorsaamheid aan die opdrag van die Here ons roeping vervul nie. Rus en vrede in die kerk beteken nie dat volgelinge en disippels van die Here passief kan wees nie. Inteendeel, ons het elkeen 'n roeping. Jesus se op sy woorde by sy verskeiding aan die disippels in Johannes 20 is soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En by sy hemelvaart sê hy vir sy disippels, gaan oral na almal toe en daag hulle uit om my sonder enige verskonings te volg. Soos die boodskap dit vertaal. Jesus stuur sy disippels met 'n roeping in die wêreld in. En in Handelinge lees ons dan hoe gelowiges hierdie roeping vervul. Ons lees van Petrus wat by die uitstorting van die Heilige Gees spreek. Ons lees van Paulus wat tot bekering kom en met sendingreise die wêreld bedien. Ons lees van 'n eerste gemeente wat so aan die werk is met barmhartigheid dat hulle uiteindelik 7 diakens moet kies. Ons lees van Stefanus wat met soveel oortuiging preek dat die Joodse raad hom gevange neem en hom laat stenig. En ons lees van Saulus wat op pad na Damaskus toe tot bekering kom en die wêreld vol preek. Hier is nie sprake van rus of passief wees of tot stilstand kom nie, nee. Elkeen is aktief besig om sy roeping te vervul. En dis presies wat gebeur in hierdie twee kort verhaaltjies wat ons vanmôre saam gelees het. Verhaaltjies wat eintlik weggesteek is tussen Saulus se bekering en Petrus se werk wat net hierna begin. En dit is verhaaltjies wat van mense se lewens vertel en van die krag van God in Jesus Christus. Ons lees van Petrus wat Eneas gesond maak met die krag van God. Eneas was vir 8 jaar verlam en bedlend. En ons lees van Tabitha, 'n vrou, 'n weduwee met 'n Joodse naam, maar ook 'n Griekse naam wat onder die Grieke bekend was as Dorcas, wat uit die dood uit opstaan. Maar sy was 'n vrou wat haar roeping vervul het. Weduwees was in daardie tyd uitgelewer aan die lewe, omdat hulle geen inkomste gehad het nie en ook nie 'n man wat vir hulle kon sorg nie. Maar van Tabitha lees ons, sy was altyd besig om goed te doen en die armes te help. En daarom was sy bekend onder die Jode en die Grieke. 'n Joodse naam Tabitha, 'n Griekse naam Dorcas. Want sy het in haar moeilike omstandighede haar roeping vervul en ander mense in hulle nood bedien. En toe sy sterf, toe sy sterf, toe sy weduwees vir wie sy gesorg het bekommerd, hartseer, want haar klein liggie, wat helder in hulle wêreld geskyn het, is uitgedoof, en haar geloofswerk het tot 'n einde gekom. Maar God ontferm hom oor elkeen wat hom volg en dien en aanroep. En as Petrus dan by Tabitha kniel en tot God bid, dan kan hy soos Jesus by Jairus se dogtertjie se bed sê, Tabitha, staan op en sy lewe. Want geen mens, ook nie die wat deur die gemeenskap minderwaardig geag word, is vir God onbelangrik nie. God gee vir gewone mense om en hy wek Tabitha op, sodat sy vir nog 'n tyd lank met haar bediening kan voortgaan aan die weduwees rondom haar. Broeders en susters, dis die boodskap van die opstanding.
dat ons geroep en toegerus en gestuur wordt om ander mense met die liefde van God te bedien. Daar waar Jezus kom, wordt lamheid en die dood oorwin, zodat sy nieuwe koninkrijk van liefde en van omgeve mense sigbaar kan worden in die dienswerk van gelowiges. En het gebeur nie altyd in die groot en opspraakwekkende gebeure nie, nee. Dit gebeur meer dikwels in die klein dingetjies wat gelowiges, soos Tabitha, in die navolging van die opgestane Here elke dag doen. Dis waar. Die boek Handelinge vertel vir ons van die groot dade van God na die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Ons lees van sy hemelvaart. Ons lees van die uitstorting van die Heilige Gees. Ons lees dat 3000 mense na Petrus se eerste preek op Pinksterdag tot bekering kom. Ons lees van heidene wat deur die verkondiging van die apostels tot geloof kom onder die leiding van die Heilige Gees. Want God het met die opstanding van Jesus Christus die wereldtoneel vir altyd om verander. Maar iemand so klein soos Eneas en Tabitha het met hulle genesing en met hulle opstanding en met hulle geloofswerk die manier waarop hulle hulle roeping vervul het, die kleiner prentjie van Godse werk in die wereld kom inkleer. En hulle manier van leef, hulle manier van werk, hulle manier van omgee het gewone mense rondom hulle tot geloof in die Here gebring. Dit was Tabitha se omgee wat Grieksprekende weduwees tot geloof gebring het. Vraag is, hoe vervul ek en jy ons roeping, daar waar ons leef? Ons wat in die opstandingstyd leef, hoe leef ons die opstanding van Jesus Christus in en deur ons wereld om ons uit? Hoe kleer ons die wereld in? Het ons nie so behep geraak met die groot dinge, met groot getalle mense by aanbiddingsgeleenthede, met groot wonderwerke, dat ons vergeet dat die Here veral ook in die klein dingetjies van alledaagse en gewone mense verskil maak in die wereld nie. Het ons nie vergeet dat die Here mense soos ek en jy roep en stuur om sy liefde in die wereld te gaan uitleef nie? Jesus het opgestaan uit die dood en hy wil die nuwe lewe aan alle mense gee. En hy doen dit deur die Eneasse en die Tabithas en die Dorkas en die Saris en die Pieters en die Johanne en die Maries van ons eie tyd. Want mense kom tot geloof in God deur die dinge wat gelowiges doen. Gelowiges soos ek en jy wat in die voetspore van Jesus Christus gewoon koninkrykswerk doen, deur ander mense met klein dingetjies te bedien en te versorg. Ons as gelowiges, wie se klein liggies van liefde helder skyn in die wêreld van vandag. In hierdie tyd waarin ons leef, kan ons dalk hoogstens iemand bel en met iemand gesels as 'n daad van omgee en liefde. Of ons kan by iemand hoor of ons, as ons dorp toe gaan, vir hulle iets kan bring. Maar broeders en susters, wanneer dinge verander, gaan ons soveel geleenthede hê om op tastbare wyse, op sigbare maniere, die liggies van ons eie bediening en diens aan ander te laat skyn, net soos Tabitha. En as ons dit doen, dan leef ons die betekenis van die opstanding van Jesus Christus uit. Want hy laat ons opstaan, om met nuwe krag die lig van sy liefde vir alle mense in die wêreld te laat skyn. Kom ons gryp die geleentheid aan om te dien, om te bedien, om te gee, om lief te hê, want God het ons daarvoor geroep, ons daarvoor toegerus en ons gestuur. En as ons dit doen, broers en susters, dan sal daar rus en vrede in die kerk wees. En mense sal op grond van die werk van gelowiges
op grond van gelowiges se liefde en omgee deel wil word van die kerk van Jesus Christus in die wêreld. Mag iets van daardie vrede uiteindelik ook deur ons werk in die kerk van die Here kom waar ons leef en waar ons werk. Amen. Kom ons bid nou saam. Here almagtige God, ons kan U net loof en prys dat U van gewone mense soos elkeen van ons gebruik maak om draers te wees van 'n boodskap van hoop en van vrede en van liefde. Dankie Here dat ons nie almal op dieselfde manier ons lig hoef te laat skyn nie. Maar dankie dat elkeen van ons 'n lig kan wees om in die wêreld te skyn. Dankie dat elkeen van ons op verskillende maniere U liefde kan betuig, kan bevestig dat U omgee ook vir ander mense. Ja Here, vir elke mens wat ons pad kruis. Daarom bid ons vanmôre dat U ook vir ons sal gebruik Here, om met dit wat ons doen, ander mense te inspireer, hulle uit te daag om saam met U die pad van die lewe te stap in geloof en in vertroue en in afhanklikheid. Dankie dat U elke dag al die beloftes wat U maak in ons lewens vervul. En dankie Here dat ons vanuit daardie beloftes kan leef en kan werk. Wees met ons in die week wat voorlê en mag ons daar waar dit vir ons moontlik is 'n verskil maak omdat ons geloof asemhaal en lewe deur die dade wat ons uit dankbaarheid doen. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Broeders en susters, ons slotsang is gesang 414 en ons sing daar al twee die strofes. Gesang 414 as ons slotsang. Ontvang nou die seën van die Here. Die genade van die opgestane Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die nuutskeppende krag van die Heilige Gees sal by en met ons wees. Amen.
Ja, sister, baie dankie dat u deelgeneem het aan vandaagse eredienst. Ons hoop dat ons daarmee ook een bijdrage lever tot die geestelike leven in die tijd en dat u ook met die kracht en die genade van die Heere elke dag die dinge sal doen wat u aanvind om te doen. Dankie vir al die boodskappe van waardering wat ons kry ten opsigte van hulp wat ons probeer verleen en maniere waarop ons probeer contact maak van die kerkkantoorse kant af. Ons waardeer elke boodskapie en ons hoop regtig dat ons daarin bydra tot u welwese in hierdie tyd. Mag jy 'n geseënde week beleef en ervaar en mag die Here se genade vir ons genoeg wees. Gaan jy in vrede.